Hallo julle, baie welkom weer by so 6 op 'n Vrydag. Dit is my altyd 'n voorreg om so 'n bietjie met julle te kan gesels en dankie vir die mooi terugvoer wat ek kry. Hier's baie mense in die gemeente wat my kom sê en dan praat ons 'n bietjie oor die kamine wat hulle opgetel het hierdie afgelope ruk. Ons maak nou vandag 'n bietjie klaar met die terugvoer en die dingetjies wat ons van julle wil deel van die kamine. En ek wil maar sê, as jy ooit 'n geleentheid kan kry om enige kamine te doen, doen dit met. Mense is bekommerd oor die gesondheid, maar is interessant hoe jy partykeer jou liggaam onskat en waartoe mense staat is. Is net as jy moeg is, stop jy mos nou en as jy honger is, dan eet jy mos. Maar dit was vir ons regtig baie spesiaal. Ek wil graag die gedeelte aan julle voorhou hier uit Psalm 8. Die Bybel vir ons sê vir ons so mooi hier, as hy grootheid van God se genade beskryf, hy sê, as ek die hemel aanskou en die werke van die vingers, die maan en die sterre, sê die Bybel waaraan U 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat U aan hom dink? Die mensekind dat U na hom omsien. Ek wil graag 'n bietjie klem vanmôre plaas of vandag plaas op daai woordjie omsien. Een van die dinge wat vir my in Heunis baie moeilik was, ons het nou 'n bietjie nader so terugkom met Suid-Afrika, het ons weer gaan sit hier by 'n plek wat ons so ontbytplek wat ons nou gereeld gaan sit het en beplan het vir die kamino. Baie onsekerhede, waar slaap 'n mens? Gaan ek verdwaal? Waar kan ons kos kry? Bekommerd gewees oor 'n hondie wat so op haar eie met die lorry mis ry ook. En ek nie vir kon help as hy moeilikheid gehad het nie. Het 'n mens gewonder hoe dit gaan wees? En nou dat alles verby is en veral hierdie teks wat by my opgekom het as ek so gestap het in die groenigheid van daar in die noorde, kom ons sê in die middel van Spanje, het ek altyd God bewonder vir sy liefde en genade rondom ons. Een ding wat ek verseker weet is, 'n mens kan nie beplan vir die kamino nie. Ek het so 'n bietjie geoefen, maar jy kan nooit weet hoe dit is, jy nog nooit daar was nie, jy is nie deel van 'n toergeselskap nie, jy is nou alleen, kan jy eintlik nie voorberei nie. My wonderlik was om God se genade te kon beleef in hierdie psalm, dat God na ons as sy mense omsien, sy kinders omsien. Wat is die mens dat God aan ons dink? Hy is so genadig. En dag na dag terwyl ek daar gestap het, met die onsekerheid wat voorlê vir die dag, want 'n mens is so bekommerd, jy verdwaal, mens verdwaal nie by kamino nie. So bekommerd my voete sou nie hou nie, my knieë sou nie hou nie, my liggaam sou nie hou nie. Ek sou dalk honger word langs die pad. Ek het gewonder waar gaan ek water kry, want ek 'n botteltjie water saamgevat elke oggend. Maar ek het daai botteltjie net so gevat en weer afgelaai, want daar was so baie water langs die pad, soos wat die Here voorsien het. So terwyl ek in Heunis voorberei het en onseker was oor dit wat voorlê, was God klaar daar gewees. Hy het klaar vir ons die plek voorberei. Hy het ons wonderbaar kunstig geskep, sê die woord mos. Hy het mos nou daaroor gepraat, ek verlede keer ook praat oor my voete. Maar die Here voorsien. Hy kyk op uit na ons. Ons verdien dit nie. Wat is die mens dat God na ons omsien, sê die Bybel hier. God voorsien altyd. Hy kyk om na ons. En daarvan het ek so bewus geraak, terwyl ek op hy paadjie gestap het. Elke dag was maar 'n bietjie onseker geweest, maar die laaste dag was dit deel meer onsekerheid, want ons weet waar en ek op pad is. Maar daar is altyd iets nuuts waarvoor jy nie voorberei is nie, wat jy net aan die Here oorgee. En dis die wenk wat ek graag vandag vir my en vir almal wil gee. Daar moet 'n tyd kom dat ons die beheer ook aan God oorgee. Ons minder beplan en vir God dit gee en sê, Here, ons weet nie hoe werk dit uit nie. Ek en my het nog altyd beleef, so met ons reise oor see, het dinge nooit uitgewerk soos ons beplan het nie. Het eintlik beter uitgewerk. Ver bo wat ons bitter dink. En dit wens ek vir jou baie spesiaal. Ek gaan nog so 'n paar foto's vir julle stuur. Dan maak ons klaar vandag. Maar as daar nou een gedagte is wat vir my in verwondering gelaat het, is hoe God voorsien het vir die goed waarvoor ons nie voorberei het nie. Alles het mooi uitgewerk. Ons het heel teruggekom. Trouwens, ons het wonderlike plekke gesien ook, nie net daar by die kamine nie, maar toe ons die noorde van Spanje ook getoer het. En ek gaan so hier vroeg in Januarie, gaan ek so terugvoer gee oor die totale rit en wat het vir my en vir Heunis beteken het. Die boodskap van vandag,
Die Here sien om na ons. Hy kyk uit na ons. Hy versorg ons. Kom ons gee 'n bietjie meer vertroue in God. Kom ons gee oor. Ons vra Here, kom help vir ons in alles wat ons doen om U naam te verheerlik. Wonderbaarlik is die Here as hy elke dag so vir ons voorsien. Kom ons bid net saam. En Here, terwyl ek en Heunis die voorreg gehad het om hierdie kamine te kon loop, is vir ons wonderlik om ook te weet dat U elke dag vir ons voorsien het. Dankie vir hierdie kosbare teks waarmee U vir ons kom help om te anker in die woord. Om te sê, Here, U sien om na ons. U kyk uit na ons. Wat is ons dat ons ooit werd is? Maar U sorg vir ons. Dankie vir alles wat U vir my en Heunis gedoen het en ook vir my vriende, Here, as ons so geluister het en deelgeneem het in die kamine, maar ook dit waarmee my vriende in hierdie dag dalk worstel. Ons weet nie hoe lyk môre nie, ons kan beplan. Maar ons wil vandag kom en sê, in die kosbare belofte of die vraag wat gevra word, dat U na ons omsien. Wat is ons dat U omsien na ons? Bring ons geself na U te sê, dankie Here, dat ons weet ons is veilig in die hande. En daarvoor eer ons nie. Amen, amen. Dankie dat julle saam met ons geloop het. Ek sal dit weer doen. Dalk vat ek so 'n klomp van julle saam ook. Ag, en ek wil net weer sê, as jy ooit 'n kamino wil doen, hier's baie in Suid-Afrika ook, maar die kamino kan baie goedkoop wees. Jy moet net daar kom. Die stappery is verniet. Vanaand slaap jy so vir R100 in 'n plek en kry sommer 'n stort ook nog boonop. Maar die wonderlike ding is om die tyd met die Here te kan spandeer. Wonderlik na liedere geluister. Wonderlik met die Here gesels. Donker goedjies uitgesorteer in my lewe. Net rustig te wees. Toe ek nou terugkom hier in Suid-Afrika, ek en Heunis so rustig. Soos wat die Here met ons gepraat het. En daarvoor is ek baie dankbaar. Dankie dat jy dit met ons gedeel het. Ek praat graag saam met julle as jy nog vra het. Kan julle my vra, julle kan my WhatsApp stuur of e-mails, ek sal vir julle vra. As julle ooit beplan om te gaan, kom praat met my. Ek sal vir julle vertel hoe om wat te doen. Jy mag die Here vir julle sien. Is tyd dat die volgende week mekaar weer sien en begin ons met 'n nuwe reeks. Jy mag die Here baie, baie, mag julle die Here baie, baie spesiaal ervaar. So, tot ziens. Soos die Here wil ons stof, tot ons volgende keer mekaar sien. Give us this day our daily bread.